Goeiemôre. Ons is in hierdie tyd van die jaar waar ons nou begin kyk, die einde van die jaar kom naby en dan meet ons wat moet voor die einde van die jaar gedoen word en waar staan ons nou en dan is daar so angstigheid wat jou beet pak. Moenie bekommer nie. Ons gaan vanmôre praat hoe dat ons hierdie angstigheid gaan hanteer. Maar voor ons daarby kom, kom ons word 'n oomblik stil en ons wy hier oggend aan Vader. Here, baie dankie vir u groot liefde. Dankie dat u elke oomblik vir ons in die hande het, dat u nooit een oomblik onder ons oë uit is nie. Here, of dat ons een oomblik net by 'n plek is waar u nie sien en weet wat ons doen nie. Here, in die gedagte maak mens baie keer bang, maar dis ook wat vir mens 'n geweldige stuk vrede gee. Geef vanmôre asseblief dat ons na hierdie teksgedeelte uit Efesiërs hoofstuk 5 kyk. Nie uit ons eie bril met ons eie oë nie, maar dat ons asseblief deur u oë kan kyk wat u bedoel het toe hierdie gedeelte laat skryf het. Dankie dat ons dit vir u kan vra. Amen. As 'n mens net gou vinnig kyk, wat is dit wat ons op die oomblik in 'n groot mate die meeste kniehalter? Wat maak dat mens nie met spoed kan leef nie, dat ons vreugde in die lewe verloor, dat 'n mens net in 'n oorlewingsmeganisme inbeweeg waar elke dag net 'n oorlewingsstryd is en wat jou moeg maak en wat jou uitgeput maak. Ek dink een van die kentekens of een van die simptome wat ons kan vat en as ons dit sien, dan kan ons sien maar ons lewe is nie heeltemal reg nie. En in 'n sekere sin in die wêreld waarin ons lewe, ons oortuig ons lewe is alright. As jy die hele tyd moeg is, as jy die hele tyd moeg en uitgeput is, dan beteken dit dat jy die kuns van die lewe nog nie het nie. Dan beteken dit dat Vader se wil vir jou is dat jy 'n lewe sal leef wat groot is en wat vol is, 'n lewe wat vrede het, wat vreugde het en 'n lewe waar mens tyd het om God se almag te kan raak sien. Want sien die probleem is, daar is die helfte van ons wat se lewe beheer word deur gister. En gister het so groot invloed op ons dat dit ons identiteit verander het, dat my geskiedenis my identiteit gevorm het van ek is 'n afgeskeepte of ek is 'n depressieleier of ek is 'n geskeide of ek is 'n weduwee of 'n weduwnaar. Dat hierdie goed wat in die verlede gebeur het, dat dit in 'n groot mate ons identiteit geword het. Nou, daardie sê ek glad nie, ons moet die verlede vergeet nie. Ek dink die lesse wat ons uit die verlede geleer het, om ons sterk te maak, die lesse wat Vader op ons pad gesit het, en vir al die swaar lesse wat ons moes leer, moes ons gelukkig net een keer leer. Die ander lesse wat ons moes leer, waar ek vir myself fies is en wat ek vir myself sê, ek verstaan nie hoekom ek hierdie les oor en oor moet leer uit die geskiedenis uit en tot vandag toe, sodat ek nog nie die les geleer het nie. So om terug te kyk na die verlede, is 'n belangrike punt, want dit herinner my aan goed wat ek reeds bemeester het, die plekke waar ek reeds gegroei het en waar Vader my reeds in 'n sekere sin gehelp het, dat ek die kuns van die lewe kan aanleer en dis vreugde en vrede. En as my verlede 'n geweldige groot rol op my vandag speel, moet ek weet, ek gaan nie vrede en vreugde in my gemoed kry nie. Ek gaan nie 'n wonderlike lewe en uitspattige lewe hê nie, want omstandighede en mense kan nie vir jou 'n wonderlike lewe gee nie. Dis die manier waarop jy kyk en die manier waarop jy kies om na die lewe te kyk wat vir jou 'n wonderlike lewe gee. Die ander helfte van ons is so beperk deur die toekoms. Ons is so bekommerd oor al die goed wat môre moet gebeur en oormôre moet gebeur en ek gaan nie tyd kry vir alles nie en ek raak angstig en ek begin in 'n konstante fase van gestres en uitgeputheid lewe omdat ek nie voel ek vang op wat die toekoms vir my is nie of ek is so bang vir goed wat in die toekoms is of ek's nogal een van daai mense wat regtig na die toekoms kyk en 'n spook agter elke deur sien en alles maak my bekommerd. Nou, dis goed om in die toekoms in te kyk want dis nodig om te weet waar jy is en waar jy wil kom. Maar as die toekoms jou aandag aftrek van vandag af en die toekoms is besig om jou angstig te maak
en die toekoms is besig om jou lewensvreugde te steel, dan het jy ook nie die vermoë om die kuns van die lewe te ontdek nie. So hierdie twee goed, dit wat in die verlede met my gebeur het en dit wat in die toekoms met my kan gebeur, is die twee goed wat my konstant moeg maak. Ek is die hele tyd gestres, ek is die hele tyd gespanne. Dinge werk die hele tyd nie uit soos wat ek wil hê nie. Wat as ek vanmôre vir u die wonderlike gedeelte lees in Efesiërs 5, wat vir ons leer, hoe kan 'n mens vandag die kuns van die lewe ontdek, dat mens vandag 'n klomp keuses kan maak wat jou lewe radikaal verander van 'n angstige lewe af na 'n vry lewe toe, van 'n slagofferlede verlede wat my vandag 'n slagoffer maak al die goed my gebeur het, na 'n vry mens los daarvan, 'n mens wat met vreugde en met vrede elke oomblik kan leef. Nou die mooi gedeelte in Efesiërs 5 en ek wil vers 16 lees en dan gaan ons terug gaan ons gaan vers 16 lees en dan gaan ons terug gaan na vers 15 toe en dan gaan ons na vers 17 toe as ons net die kerngedeelte van hierdie moet verstaan. Daar staan in Efesiërs 5 vers 16, maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. So as mens net vir 'n oomblik stil staan en mens vra vir menself nie, wat moet ek hieruit leer of wat sien ek hier nie, maar wat was God se bedoeling toe God hierdie gedeelte geplant het en Paulus oor hierdie gedeelte geskryf het en ons dit kan verstaan op 'n baie kosbare manier, dan staan hier, maak die beste gebruik van elke geleentheid en dis presies wat dit sê. Dit is vir ons onmoontlik om in hierdie oomblik te leef, om die beste gebruik te maak van elke oomblik, as ek of deur die verlede gestrem is om hierdie oomblik te maak, of as ek oor die toekoms bekommerd is. Want beide daai goed steel die oomblik by my. Dink net vir 'n oomblik saam met my, hoe wonderlik sou dit nie wees as ek die beste gebruik gemaak het van elke geleentheid. En ek kyk die oggend as ek opstaan, ek sê vir die Here, Here, dis 'n wonderlike nuwe dag. En die oomblik van die stilte van die oggend voordat die gejaag van die dag begin, dat mens daar gaan sit en die beste gebruik maak van daai stilte in jou lewe. En ek praat nie noodwendig daarvan, dit sal goed wees as jy dit gebruik vir stilte tyd en jou Bybel lees en bid, maar ek praat nie noodwendig daarvan nie. Ek praat net daarvan dat voordat jy uit die bed uit val omdat jy oormoeg is, omdat jy gisteraan te laat gaan slaap het en omdat jy die snooze knoppie al 6 keer gedruk het op jou wekker, wat sou gebeur het as jy opgestaan het, die eerste keer as jy wekker gelei het? Vir jouself gesê het, ek het wonderlik geslaap. Ek het uitgerus wakker geword. Want, wat gebeur as jy vir jouself sê, ek is so moeg, ek wil net nog 5 minute lê. Dan gaan jou lewe, jy gaan 'n moe mens wees. Jy gaan die hele dag moeg wees. Want jy het jouself oortuig, jy het te min geslaap. Jy het jouself oortuig, jy is te moeg. Maar as jy die eerste besluit maak om te sê, maar ek staan op, ek het genoeg geslaap, ek is uitgerus. En jy oortuig jouself daarvan, en jy geniet hierdie oomblik van stilte die oggend, om net vir 'n oomblik weg te wees van alle skerms af, en net vir 'n oomblik in die natuur te sit, en die vars lug in te asem, en vir jouself te sê, dis die wonderlikste oomblik wat ek nou kan beleef. Jy gaan nooit in jou lewe weer daai oomblik oor hê nie. Jy kan soortgelyke oomblik hê, maar die waarde van daai oomblik gaan nie in vanmôre se oomblik wees nie. Die waarde van daai oomblikke gaan daai tye wat jy dit beoefen se oomblik wees. En daarom sê die Bybel, as jy enigiets doen, as jy jou bokkie wheatpies mekaar maak, in plaas daarvan, sal weer wheatpies vanmôre, is dit, Here, dankie vir hierdie ongelooflike geleentheid wat ek het. Daar is soveel mense wat nie vanmôre kan eet wat hulle wil eet nie, of wat nie kan eet nie. En as elke oomblik vir jou 'n intentionele oomblik word, 'n oomblik waar jy dink, 'n oomblik wat vir jou kosbaar is,
dat jy van elke oomblik die beste oomblik maak, verander dit jou lewens en jou lewensuitkyk radikaal. Want die oomblik as jy die beste maak van elke geleentheid en die Here is by en in jou, kan jou lewe nie anders as om oor te borrel in dankbaarheid. Here, dankie vir 'n wonderlike nag. Dankie dat ek vanmôre kon wakker word. Dankie vir my familie dat hulle deur die nag gespaar het. Dankie Here vir die oomblik van stilte. Dankie vir die vars lug. Dankie vir die lekker kos wat ek kan eet. Dankie dat ek die geleentheid het om 'n werk te hê. Here, dankie dat ek in 'n kar kan ry. En die oomblik as jy intentioneel begin lewe en jy verstaan wat vers 16 vir jou sê, maak die beste gebruik van elke geleentheid. Moenie laat hierdie oomblik vir jou geruïneer word oor jou verlede nie, of die oomblik by jou gesteel word oor jou bekommernis van die toekoms nie, maar dat jy intentioneel in elke oomblik begin lewe, dan help Vader vir jou, hy gee vir jou insig om anders te begin kyk, en dan kan jy vreugde en vrede ontdek. Jy ontdek nie vreugde en vrede as jy met vakansie is nie. As 'n ander plek vir jou vreugde en vrede gee, as die plek waar jy bly, dan is jy op die verkeerde pad. As jy die hele tyd moeg is, dan is jy op die verkeerde pad. As jy van mense verwag om jou gelukkig te maak, is jy op die verkeerde pad. Hoor gou, jy gaan die vers verder, en dan wil ek sommer terwyl ek het lees vir jou vraag, okay, maar hoe pas hierdie twee mekaar in een sin? Wees veral versigtig, of wees baie versigtig in julle lewe, nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandig is. Ekskuus, vers 16, ek het die verkeerde vers gelees, ek maak diep verskoning. Vers 16 sê, maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Hoekom sal hierdie twee goed in een sin lê? Hoekom sou dit lyk of hierdie twee goed wat absoluut niks met mekaar te doen het, in een sin lê nie? En dit word nog ons met mekaar gebind, want hy sê die woord want ons moet in ag neem. En dit is wonderlik eenvoudig. Want om die beste gebruik te maak van elke geleentheid, moet ons weet, ons lewe in 'n tyd waar God nie is nie. En as jy deel word, want ons lewe in 'n goddelose tyd, en ons dink baie keer word gepraat van 'n sondige tyd, maar dit kan ook beteken 'n tyd waar God net nie teenwoordig is nie. Wat is dit wat jou lewe van 'n super fantastiese lewe af verander na 'n mediocre lewe toe? Na 'n heel vaal gemiddelde lewe toe? En of jy my wil glo of nie, toets dit in jou eie lewe. Dis 'n lewe waar God nie is nie. Is 'n goddelose lewe. Dis nie 'n sondige lewe, dis sonde in 'n mate ook. Maar dis 'n lewe waar God net nie is nie, want as jy intentioneel oor God dink aan elke oomblik dat hy vir jou hierdie sekond gegee het en dit maak nie saak of jy 'n slegte ding moet doen nie. Is dit om die beste gebruik te maak van selfs hierdie slegte tye, en ek dink aan ons ouetjies wat besig is met eksamen. Dis nie 'n slegte tyd in jou lewe nie, maar jy's met 'n slegte ding besig. En wees dankbaar dat jy met hierdie slegte ding kan besig wees, want alhoewel dit moeilik is om te studeer, of alhoewel al hierdie goed moeilik is om te doen, is jy besig om 'n beter lewe vir jouself te maak met genade van God. Jy kan nie die beste gebruik maak van elke geleentheid deur net 'n positiewe mens te wees nie. Of deur heeltyd vriendelik te wees nie. Jy kan alleen die beste gebruik maak van elke geleentheid as jy in jou kop die Here erken. As jy in jou lewe die Here herken. As jy hom in alle omstandighede raak sien. Want jy kan alleen dan sê, maar die Here het hierdie sekond, hierdie minuut, hierdie uur, dit waarmee ek nou besig is, my spesiaal die geleentheid gegee, dat net ek dit kan doen. Ek onthou een aand, een laatmiddag was so herfsmiddag, stap ek huise kant toe van die kerk af en ek onthou ek loop so kop onderste bo, want al hierdie goed maal deur my kop en alles is so in mekaar gevleg en alles. En vir 'n oomblik trek iets my aandag. En dis een van die bome in die kerk se tuin wat toe nou in herfs sy blare nou klaar verkleur het. En dis so meroen kleur is die blare.
en is besig om af te val. En deur Johannesburg se sonskyn sien ek, maar die horison is pink. En ek staan vir 'n oomblik terug en ek staan verstom oor die feit dat Vader my vir 'n oomblik net laat stil staan het om hierdie skildery wat hy vir my in die skepping geskep het, net vir my oë, net vir my oë. Ek weet nie eens of daar iemand anders is wat dit gesien het nie. Daar was nie, want daar was nie iemand naby my wat hierdie meroen boom teen hierdie pink agtergrond kon sien. En Vader het dit net spesiaal vir my gegee, omdat hy vir my lief is. As mens dan verder gaan en hy sê in vers 17, moet daarom nie onverstandig optree nie. Dan sien ons dit pas baie mooi by vers 15, wat hy sê, en wees baie versigtig hoe jy lewe. Dan praat hy nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandig is. Wat word hier vir ons gesê? Wat is die verskil tussen onverstandige mens en 'n verstandige mens? 'N onverstandige mens het nie die vermoë om lewenssituasies deur te dink, deur te kyk en self daar te dink nie. Verstandige mense kan 'n lewenssituasie deurdink. Hulle kan sisteme verstaan. Hulle kan daaroor praat om te sê: "Maar wat was Vader se doel met my?" Vader se doel met my was dat ek 'n volledige, vreugdevolle lewe sal lei. En as ek dan kyk, okay, maar wat maak dat ek nie 'n vreugdevolle lewe lei nie? Onverstandig is wat ander mense se redenasies en hulle maak dit hulle eie. Jy kan hoor hulle het nie een oorspronklike denke van hulle eie nie, want hulle is net besig om aapagtig ander mense se lewensfilosofie na te aap. Dit gaan so sleg met my, want die gate, daar's gate in die pad en alles val uit mekaar uit. En dit gaan so sleg met ons, dit gaan nooit weer met ons goed gaan nie, ons gaan nooit weer die volk van God wees nie. Wat ook al die geval mag wees, die belangrikste ding wat ek moet weet is, ek moet die lewe self deur dink, moenie ander mense aapagtig napraat sonder om self te dink of om aan sisteme te dink en in die middel op te hou nie. Wees baie versigtig in jou lewe, nie soos 'n onverstandige mens nie, maar soos 'n verstandige mens. Dink deur goed, want maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. En dan kom maar weer oor verstandig. Moet daarom nie onverstandig optree nie. Dink, maar probeer te weet te kom wat die wil van die Here is wat jy moet doen. Wat is God se wil vir jou? Is God se wil vir jou dat jy in die kerk sit en sing en maandag aangaan met werk en die sweet van jou aangesig jou brood verdien en deur die lewe strompel en dit net oorleef? Nee. God se wil in jou lewe is dat jy die beste weergawe van jouself kan word. Dat jy word wat God jou beplan het om te wees. Dat jy gelukkig sal wees, dat jy lewe vol vreugde sal wees, dat jy met jou lewe 'n groot impak op ander mense sal hê en nie net vir jouself sal lewe nie. Ons sê baie keer, wat is die wil van die Here vir my? En ons maak dit so gecompliseerd. Dit is eenvoudig. Hy wil hê jy moet gelukkig wees. Hy wil hê jy moet vreugde en vrede beleef. Hy wil hê jy moet die beste weergawe van jouself gebeur. Maar as jy dink dit gaan outomaties met jou gebeur, maak jy 'n reuse fout. As jy dink die wêreld moet dit vir jou gee, hierdie onverstandige, goddelose wêreld gaan dit vir jou gee of deur omstandighede of deur mense. Is dit die grootste denkfout wat jy kan maak? Dit is jy in die hand van die Here wat hierdie ongelooflike lewe ontdek. Mag Vader jou daarmee oortuig. Amen. Vader, dankie vir hierdie besondere oomblik wat ons saam met U kan spandeer. Dankie Here dat hierdie die beste gebruik van hierdie oomblikke was. Dankie Here dat ek weet ek gaan nooit hierdie tyd weer oor hê nie. So ek moet dit wat so pas gebeur het, moet ek naby my hart hou. Want dit is die beste oomblik wat ek kon beleef. En ek vra dat U my sal seën, dat ek elke oomblik met intensie sal lewe. Dat ek elke oomblik sal kies om U raak te sien. Dat ek elke oomblik, wanneer ek U raak sien, U sal prys en vir U sal dankie sê. Want dit verander my lewe in 'n saai, doellose bestaan na 'n ekstraordinêre lewe vol vreugde en vrede. Dankie dat ons dit vir U kan vra. Amen. Mag jy 'n vreugdevolle en 'n vredevolle lewe hê. Mag jy die voorspoed van God beleef. Mag jy
die kind van God word wat weet wat God se doel met jou is. Onder op die skerm is ons bankdetails. As jy die Here wil dien met jou offergawes, voel vry dat ons die werk van die Here kan verder doen. Amen.